Jarre. Witte is daar om gebreek te worden. En grenzen is daar om verscheef te worden, je weet. En ik wil die hele volle gemeenschap uitbeeld. Ons solide gouden burger hierdie week op The Golden Years is die 73-jarige welbekende dramaturg en acteur Pieter Fourie. Wat betekent het alles wat je gezien hebt? Alles, alles, alles. Contracten en slaap betekenen om mij door hierdie zogenaamde recessie te helpen. En even naar voren toe is daar net een pad. Die theater in Suid-Afrika tot en met die 60er jare is geskryf asof die hele bevolking in Suid-Afrika het blanke mense is. Ek het gedink, nee, maar dit is twak, dit is nonsens. Hoe kan jy vanavond hier in die theater sit en na hierdie dinge kyk en as jy daar by die deur uitstap, dan sien jy 'n heel ander wêreld. Hoekom kan daai wêreld nie ook op die verhoog wees nie? Ek is 'n theaterwerker, eintlik dramaturg, selfs 'n speler, maar ek was ek was 'n verskriklike ou hem. Ek was altyd my tuisgevoel by mense wat na aan die aarde is, by mense wat swaar kry, by mense wat verontreg is. Ja, die sogenaamde underdog. Ek was altyd aangetrokke tot hulle, want eintlik was ek op 'n manier een van hulle. Ek is in 1940 gebore in die Suidwes Vrystaat, Philippolis. Dit is 'n klein dorpie, 'n klein gemeenskap in afgesonder en so aan, maar as familie baie heg, baie warm. Die verhouding tussen ouers en kinders. En jy weet, dit was 'n heeltemal natuurlike situasie vir ons om oor die kleurgrense heen te beweeg in ons verhouding met ander kinders. En my ouers het nooit 'n enkele woord gesê of vir jou liggaamstaal gegee wat hulle gedink het is 'n abnormale situasie nie. My maatjies was nie net in die dorp nie, want dan was daar net 'n paar maatjies gewees. Ek is in die lokasie in en by die kinders daar gaan speel en hulle het aan my toe gekom, ons daar gespeel, jy weet, ons het saam rugby gespeel en almal is gelukkig en is wonderlik. Maar dit was ook moeilike tye, want daar het jy al vir die eerste keer begin bewus word van die skeiding tussen mense oor totaal onnodige dinge. Dit is oorbodig en natuurlik wreed. As jy sensitiewe kind is, dan raak het jou meer en dit word deel van jou lewe vorentoe wat jy moet verwerk. En dit het gehelp om my te so 'n stukkie klei te brei vir die lewe en om uiteindelik dramaturg te wees. Skryf vir die verhoog. Jy weet, in die tyd was bouwerk in Suid-Afrika is hoofsaaklik gedoen deur Hollanders en Italianers. Meestal krijgsgevangenes in die Tweede Wêreldoorlog. Hier staan die Italianers, en hulle doen verbouwings in die skoolsaal. En terwyl hulle werk, staan hulle en sing arias uit die operas. Het was ongelooflik geweest. Die een onderwijzer, hy maak die vensters oop en hy roep ons nader. Hy sê, kom kerels, kom luister hier so. Luister net daar, dis arias uit die opera. Hy sê, vertel vir ons wat er opera. En hy sê vir ons, kyk, dit is nou kultuur. Julle moet dit onthou. En dan gaan hy hele nuwe wêreld vir jou oop. Ek dink dit is waar my eerste werklike belangstelling en die kunste vandaan gekom het. En dit het my eintlik nooit verlaat nie. En ek sal julle kans gee tot die 7de van 11.
elke maand. Maar daarna... Voor alle ouders van die tijd, als hulle kinders in die kunste zou gaan, ik denk vandaag is daar ook nog baie. Je weet, daar is geen securiteit nie. Je weet, daar is geen vaste werk nie. Je is maar altijd vryskut werker. Maar as die vlammetjie in jou is en die begeerte is in jou om skippend te wees, dan maak jy nie vir onmakkelijk dood. Jy krijg hom nie makkelijk dood. Selfs al was Pieter se ouers skepties oor sy belangstelling in die dramatiese kunste, het hy toch 'n sprong van geloof geneem, sy passie gaan navolg en so sy ouers se volle ondersteuning verkry. Hy het 'n beurs ontvang wat hom in staat gestel het om tussen 1961 en 1964 aan die Universiteit van Stellenbosch te studeer. Dit het beteken dat hy moes trek vanaf die Vrystaat na die Kaap. Vir die jong Pieter was dit maar net die begin van sy avonture. Jy weet, die Kaap was vir 'n jong mannetjie 'n paradys gewees. In die geslag van hierdie jong mense in hulle 20er jare was daar vir elke man wat in Kaapstad was daar 7 vroue. Dit was wonderlik toe ek afgegaan het Stellenbosch toe, is die hele wereld wat van my oopgegaan het. Ek het natuurlijk glad nie die Boland geken nie. In hierdie vensters op die wereld en op die lewe gaan het oop, oop, oop. En jy laat het instroom en dit was wonderlik. Ek het gestudeer vanaf 61 tot 64, dis die Stellenbosch periode. En daarna het ek vir 2 jaar by eie geselskap gehad en toe in 1966 het ek by wat vandag aardskuip is, begin. Nacht, Sina. Nacht, Louis. Nacht, Bas. Sina! Bas? Wil je met Bas staan met die vlees waar het onder? Dat onder niet, Bas. Er is nou nog een ding van mijn San City Turk. Ik trek op raai zwart meneer af, dat is mijn ziek in mijn oren. Bas? Bas? Toen ik aangesteld is als artistieke directeur drama bij die Ou Kruik, wat vandaag die aardskuip is, ek was 26 jaar oud, maar het was een geweldige uitdaging, en dit was great, jy weet, ons het daar op een kol, in 8 jaarse tyd, het ons 6 Shakespeare stukke in Afrikaans gedoen. En die wonderlikheid daarvan was, jy die Afrikaanse taal verryk, door jou topdichters en skrywers te kry, om Shakespeare te vertaal in Afrikaans. En dan word dit eintlik deel van die hele Afrikaanse repertoire van theater. In this book, you wrote here, van Albert Maritz, sterker vorentoe, was aan Pieter Fourie op voorwaarde dat jy nooit jou enthousiasme verloor nie, met waardering vir jou vriendskap en jou vonk. Ek was 'n seentjie toe hy sy grootste tree gegee het. Toe was ek diep onder die indruk van die belangrike man en hy was toe by Kruik, die Kaapse Raad vir Uitvoerende Kunste. Was hy die baas van drama. Die feit dat sy stukke die mees opgevoerde stukke is, die effek wat het op gehoor het, die inhoud daarvan, spreek vanself. As ek terugdink aan die grootste oomblikke van theater, die impak van hierdie werk was groots. Albert Maritz is van 'n jonger geslag, wat hierdie besonderse kwaliteit het, dat hy het achting vir die klassieke. Nie net die klassieke in die sin van die wereldliteratuur, Shakespeare en wie ook al allemaal nie, maar die klassieke in Afrikaans. En hy het vir die afgelope 10, 15 jaar baie van my werk weer laat herleef. En die herlewing was maar net weer
een stimulus om verder te herleef en verder te gaan. Soos Vaanse trein, Vaanse stasie, die proponentie, mooi Maria. As ek terugdink aan Pieter Fourie se theater in die Kaap, dan dink ek aan hierdie stukke wat inhoud betref en wat kommentaar op die tyd vak betref, van sulke ongelooflike waarde. Kom eens daar! Wat? Het is om myself een bier aansteek vanavond, jy kan maar gaan, dit sal braai op. As veel was. Drama is botsing. Drama is nie versoening nie. As jy moet boodskapies van versoening daar op die verhoog kom, rechtstreeks, dan word het 'n geprekerij. Pieter se revolutionêre dramas het die Suid-Afrikaanse politieke situasie kragtig uitgebeeld en so ook uitgedaag. Sy werk het 'n ongemaklikheid onder sy werkgewers, sowel as onder die leiers van die destydse apartheidsregering veroorsaak. Nou ja, dan word jy geskors uit jou werk, of jy word op verpligte verlof geplaas. 3 keer by gebeur. Het is jammer dat het so was, maar het die regering van die dag gepas. En daar is baie goed vir jou laat verstaan, luister, een mens byt nie die hand wat jou kos gee nie. My argument was, maar as het sulke swak kos is, dan kan jy maar byt. Jy verloor eintlik jou selfrespek om net te lek aan die hand. Jy moet ontbyt. Pieter het wat soos wat hy sê in Vaanse trein handewerk vir die nageslag gelaat. Iemand moet regtig 'n verskillende agenda hê om hierdie werk meerhalend as volksteater te beskryf. Dis nie 'n klein preeklesie wat nou gegee word nie, of 'n versoeningssousie wat hier oor as incident gesmeer word nie. Dit is werklik en dit maak iets los. Want sodra iets sprekerig raak, maak die saak ten gunste van wat of teen wat nie, dan hoor dit nie in die kunste nie. Jy weet, een van my werklike gunsteling skilderye is hierdie werk deur H.D. Botha. Hy was 'n rebel wat groot opgang en opskudding veroorsaak het in die 60er en die 70er jare. Dit is vir my werklik 'n vasvat van ons situasie in Afrika. Jy weet, as mens mooi kyk, dis eers bietjie verskuil, die swart man met die wit vrou, die rooi skoentjies, die Afrika patrone. Dit is net Afrika en die aarde van Afrika en al sy kleure. Toe ek nou in Junie 1994 na die werklike Suid-Afrika begin het in Oudtshoorn aankom, was ek weer alleenloper gewees. En dit was 'n moeilike, uitdagende en 'n groot taak wat op my skouers gerus het. En ek het Malet ontmoet op die ouderdom van 54. Dis een van die dinge wat jy onmiddellik weet. Hier is 'n aanklank, 'n volledige aanklank. Hy het in 'n een van die ou volstruispaleise gebly het. En hy was, dit was berug gewees omdat dit glo gespook het daarso. Toe het hy al meer gekuier en al later gekuier by my. En toe later toe vra hy van nie, maar sommer kan bly daarso nie. Toe sê nie, maar ek dink het was omdat hy bang was vir die spook. Maar nou ja, toe kry hy ander spook. En is wonderlik, ons is 'n jaar later getroud, nadat ons 'n jaar in sonde saamgeleef het. 2 volwasse mense van in hulle 50er jare. Toe ons ontmoet het, sy het geweet wie ek is, wat ek gedoen het. Ek het agtergekom kort nadat sy my ontmoet het,
of as daar nie een van my dramas beskikbaar in die biblioteek nie, want sy het allemaal uitgeneem om te gaan lees op, om te sien wat gaan in hierdie ou se kop aan. En ja, dit was great, maar jy weet die manier waarop sy my kinders aanvaar het. En nou ja, ons is al 20 jaar by mekaar en ek kan vir jou sê, hy 20 gaan lang word. Ek is Pieter Fourie se oudste dogter. Ek is Nandie, Susan Fourie. En ek is sy jongste dogter. Ek sien definitief van Marlet as 'n ma. Ek meen, ek was so jong toe hulle getrou het. Ja. Sy het haar net dadelik aangeneem as 'n ma. Ja, sy kyk baie mooi na hom. And they just got a, yeah, they've got a special... Dit is 'n goeie verhouding, ja. Goeie balans. Ja. Dit was fun geweest met my pa. En as ons na feeste toe gegaan het, was ons nog jong, so seker 11 jaar oud, en het hy vir ons eendag te Kanada, en dink was ons R200 vir ons elkeen gegee, en het ons net laat gaan vir die hele dag. En Natasha het teruggekom met soos 'n amazing swart coat, baie classic stijl, en ek het met die tie-dye bell bottom out teruggekom. Pa was soos, wat is dit? Maar het was cool geweest. Ja. Ja, net om die vryheid om te doen wat ek al ons wel gedoen het. Ja, ek dink pa is 'n ernstige mens. Ek dink hy kyk diep in die lewe in. Party mense sal hom 'n daydreamer noem, maar ek dink hy is besig om idees te skep en te dink. My pa was, hy was altyd supportive met maak nie saak wat se keuses ons geneem het nie. Ek dink dis die belangrikste om jou kinders te support en vir hulle te laat doen wat hulle wil doen. Is nogal wonderlik, ek dink nie, hy het beplan om so lang loopbaan te hê nie, dit het net gebeur, want Pieter se pleis en wat hy wil sê, die bars net uit hom uit, jy weet, en dat hy nou 'n film van sy werk na 30 jaar gaan hê, is net 'n absolute wonderwerk. En ek is so bly dit gebeur in sy lewe, terwyl hy dit self nog kan waardeer en sien. Pieter is nie iemand om te spog oor sy talle toekennings nie, maar hy verdien onder andere om gevier te word as die stichter van die Klein Karoo Nasionale Kunstefees. Hierdie fees is precies dieselfde ouderdom as ons demokrasie, 'n belangrike gebeurtenis in die geskiedenis van Suid-Afrika. Ek dink nou, dat hy, wanneer hy ouer is, beteken hierdie toekennings van vreeslik baie. Die feit dat hy dit teen sy mure opsit, moet. Dis elke dag stap hy daarin en hy sien dit. So dit moet, ja, nee. Dit moet vir homself. Self, ja. Maar, ek weet nie of jy weet nie, destyds, let's call it, vorige regering. Ja. Het hy nie enige toekennings aanvaar nie. Ek dink hy het aanvaar dat hy miskien, he was worthy of the award, but he didn't want to accept something that had a lot of baggage around it. And he liked to make a statement in that way by saying, no, I'm not interested in this because where it comes from. He was able to make that statement. Hy is al, wat is het, oor die 40 jaar, dat hy in die Suid-Afrikaanse of in die Afrikaanse theater werk. Yeah. And he's made his mark, for sure. This very much Pieter Fourie look. What follow I know is? Ja, rustig. Baie rustig. Baie rustig. Ek het die kunste deurgetrap op verskillende vlakke. Dit was soms baie frustrerend, soms baie teleurstellend, maar altyd prikkelend. En die moeite werd.
Maar wat wonderlik is en werklik bevredigend is, is dat 'n mens nou hier op jou naderende of eerste goue jare die voorreg het om van jou beste werk wat jy gelever het weer te sien, herleef. Dat het nog altyd iets te sê het. En dit beteken, daar is iets tydsloos daaraan. Daar is iets universeel daaraan. En dink, dit is seker een van die grootste bevredigende dinge vir enige skepende kunstenaar. Om te weet, dit is nie net vervlietend vir 'n oomblik en daarna is dit vergete nie. Ek hou van hierdie stukkie op Frans se sterfbed. Maar die ou witspul is laat. Hulle wou mos net oplas die munisipaliteit die swartes se bokke uit die dorp stam smet. In die blou van liewe Jesus se eie hemel is nie oplas die munisipaliteit nie. Die prentjies lieg met die engeltjies en die harpe. Aya Sara het myself gesê, daar is ook trompies en blikgitare. Daar was dinge wat jou beperk het, wat jou ingeperk het, onder die ou bestel, en toe die nuwe vryheid, wat gekom het, in 94. En die vryheid was so belangrik vir die voortbestaan van die kunste. Voor 94, geen noemenswaardige vryheid nie. Maar voldoende geld vir die kunste. Na 94, al die vryheid in die wêreld, maar geen noemenswaardige geld nie. En dit is 'n wanbalans wat herstel moet word. Jy kan net 'n verskil maak aan die situasie indien jy gaan stem. Dit help nie om soos 'n klein keffertjie hier teen die kantlyn te staan en blaf nie. Dit gaan jou nêrens bring nie. Al is jy die grootste intellektueel of die eenvoudigste arbeider. Jy gaan nie 'n verskil in jou lewe kan maak as jy nie deelneem en jou demokratiese reg uitoefen met jou kruisie wat jy gaan trek nie. Want in daai klein kruisie kan jy 'n wêreld sê. As jy betrokke by ons wil raak en jou stories wil deel, moet jy asseblief 'n e-pos stuur aan thegoldenyears@sabc.co.za. Jy kan ook kommentaar lewer op ons Facebookblad, The Golden Years op SABC2, of tweet @goldenyearssabc2.